Ons lees die oordenking vir 28 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die opskrif by vandag se gedeelte is pyn. En ons het twee teksverse, die eerste uit Micha 7 vers 19 waar daar staan: Hy sal ons sonde tot niet maak. U sal al hulle sondes in die diepsee gooi. Dan ook Levitikus 19 vers 18 wat sê, jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teenoor jou volksgenoot nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Pyn is deel van die lewe. Ons kan dit nie ignoreer of vryspring nie. Ons is almal ergens op ons lewenspad benadeel of seergemaak. Natuurlik het ons lewens nie uitgewerk soos ons dit vir onsself voorgestel het nie. Indien ons egter die pyn koester en daaraan vasklou, sal dit aangegee word na ons gesin, ons kinders, in ons gemeenskap en ons volk. Wrokke word dikwels van die een geslag na die ander oorgedra. Haat teenoor mense met sekere standpunte of leefstyle word deur ons woorde en optrede by ons kinders ingeprent. Vooroordeel en die onvermoë om te vergewe gaan sit soms diep in 'n persoon se wese. Sonder dat hy altyd daarvan bewus is, kleur dit die manier waarop hy lewe en waarop hy na ander mense kyk. Ons moet leer om skiet te gee, om ons wrokke te laat gaan, om te vergewe. Wanneer ons dit waaraan ons vasklou laat los, kan ons weer asemhaal. Dit maak ons vry, sodat ons as tevrede, gelukkige mense kan ouer word. Die gerusstellende wete kom nestel in ons binneste. Ek weet wie ek is in Christus. En ek weet dat ek nie my pyn aan my kinders of die volgende geslag wil aangee nie. Ek wil die lewe aangee. En dit beteken dat ek liefde en hoop en geloof aangee. En ek wil Christus as bron van die lewe aangee. Here Jesus, ek wil U liefde aangee. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.